Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. God is liefde. Hy wat nie liefhet nie, het God nie geken nie, want God is liefde. 1 Johannes hoofstuk 4 vers 8. God is liefde, sy natuur, sy wet is liefde. Dit was nog altyd, dit sal altyd wees. Elke manifestasie van skepingskrag is 'n uitdrukking van oneindige liefde. Dit is deur sy krag dat somer en winter, saaityd en oestyd, dag en nag, mekaar in hul gereelde opeenvolging volg. Dit is deur sy woord dat plante groei, floreer, dat blare verskyn en die blomme blom. Elke goeie ding wat ons het, elke sonstraal en reënbui, elke stukkie kos, elke oomblik van die lewe, is 'n gawe van liefde. Die geskiedenis van die groot konflik tussen goed en kwaad, van die tyd dat dit die eerste keer in die hemel begin het, tot die finale omverwerping van rebellie en die totale uitwissing van sonde, is ook 'n demonstrasie van God se onveranderlike liefde. Die gawe van Christus openbaar die Vader se hart. God het aan ons wêreld die wonderlike gawe van sy eniggebore seun gemaak. In die lig van hierdie daad kan dit nooit deur die inwoners van ander wêrelde gesê word dat God meer kon gedoen het as wat hy gedoen het om sy liefde vir die mensekinders te toon nie. Hy het 'n offer gebring wat alle berekening tart. Duisende het 'n valse opvatting van God en sy eienskappe. Hulle dien net so waarlik 'n valse God as wat die dienaars van Baal was. Aanbid ons die ware God soos hy in sy woord in Christus en die natuur geopenbaar word, of aanbid ons 'n filosofiese afgod wat in sy plek vasgelê is? God is 'n God van waarheid. Geregtigheid en genade is die eienskappe van sy troon. Hy is 'n God van liefde, van medelee en tere deernis. Dus word hy verteenwoordig in sy seun, ons verlosser. Hy is 'n God van geduld en lankmoedigheid. As dit die wese is wat ons aanbid en by wie se karakter ons wil assimileer, aanbid ons die ware God.